Goeiedag en baie welkom by sessie 20 van module 2. In hierdie sessie dink ons verder na oor hierdie leuns wat ons gedagtes vertroebel, van hierdie vestings wat afgebreek en vernietig moet word, sodat ons vry kan kom. Nou hier verwys ons weer na Hettinga. Verlede keer het ons gesê, hy het die een groep leuns wat mense kniehalter, gaan oor daardie leuns wat hulle laat voel, hulle is minderwaardig, hulle is nie goed genoeg nie. Die lewe het hulle stief behandel, die slagoffers. Maar dan is daar 'n ander groep leuns wat ook baie kragtig is. En dis mense wat veral voel hulle is meerderwaardig. Hulle het dit gemaak. Hulle het in 'n baie goeie huis groot geword, al die geleenthede gehad, goeie opvoeding gehad, die beste wat daar is, privaat skole of goeie onderwysers, op die prysuitdelings altyd die pryse gekry, op die sportveld uitgeblink. Hulle het 'n ongelooflike CV, paar bladsye vol, net van sukses, van prestasie op prestasie. En daarom gaan hulle met 'n houding deur die lewe van, wel, ek het eintlik niks anders nodig nie, ek is my selfgemaakte mens, ek het gekom waar ek wil wees, ek kan doen wat ek wil, ek het niemand nodig nie, en daarom het hulle ook nie vir God nodig nie. Hulle sal dit miskien nie altyd sê nie, want afhangende van waar hulle bly, en in watter kringe hulle beweeg, mag dit dalk vir hulle beeld goed wees om wel by die kerk uit te kom en selfs by 'n sel in te skakel, want dit lyk goed. Maar is nie dat dit regtig vir hulle 'n groot verskil in hulle lewens maak nie. Dis daai houding van alles is in plek. Ek het nie regtig enige hulp nodig van God of van Christene of van ander mense nie. Dis vir swakkelinge. Ek is nie 'n swakkeling nie. Dis soos ek onthou jare terug 'n vriend van my gesê het, ag wie Dion, ek is 'n goeie mens. Ek kan nie dink dat ek nou vreeslike sondige goed doen nie, en ek kan nie dink dat God met my ontevrede sal wees nie. Ek bereik in die lewe wat ek wil bereik, en ek is goed vir mense, daar's by my geen foute nie. So die groot probleem daar is natuurlik 'n trots en 'n hoogmoedigheid, wat dit ook moeilik maak om te buig voor die waarheid van God, veral om te erken, die lewe gaan nie oor myself nie. Om die ego te laat sterf, om te sê, maar ek is geroep om te leef as verteenwoordiger van God. Want sulke mense glo, hulle verteenwoordig hulle self, hulle maak hulle merk in die lewe, hulle gaan 'n nalatenskap hier nalat, dat mense hulle nooit sal vergeet nie. En jy sien, trots is 'n vreemde ding. Dit is moeilik om trots in jouself raak te sien. Hier is 'n aanhaling ook van Hettinga, waar hy praat oor hoe dit werk met trots. Hy sê, ek kan trots op 'n afstand uitreik, as dit in jou voorkom, as dit in iemand anders voorkom. Maar in myself kan ek dit nooit raak sien nie. So dit is daai ding wat die Bybel sê van, is maklik om die splinter in die oog van jou broer raak te sien, maar die balk in jou eie oog, heeltemal blind daarvoor. So hierdie mense is meesters daarin om te rasionaliseer, om te verduidelik, om altyd hulle eie posisie te regverdig, en vir ander te probeer verduidelik, hoekom het hulle nou nie sekere goed nodig nie. En as hulle net bietjie ongemaklik voel, dat die evangelie nou van hulle iets vra, wat hulle nie voor kan sien nie, wat hulle iets meer moet prys gee, miskien van hulle koninkrykies, hulle besittings, dan sal hulle baie vinnig sê, ja, maar jy weet, soos ek het sien, ek doen dit so, en ek gee hier, of ek gee so, en ek maak nie so nie. Verskriklik baie selfregverdiging en rasionalisasie wat spontaan na vore kom. Hier verwys ek na die skrifgedeelte in Johannes 3, vers 19 tot 20. Ons is baie bekend met vers 16, wat sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun vir ons gegee het. En vers 17 wat sê, hy het nie gekom om te veroordeel nie, maar om te red. Maar dan verder van vers 19 af, sê hy, die lig het in die wêreld gekom, om die duisternis te verdryf, om vir ons te wys, waar ons dit mis, waar ons verkeerde sienings het. Maar nou sê, ongelukkig is dit so, dat daar mense is, wat die duisternis liewer het as die lig. En daarom wil hulle nie na die lig toe kom nie, sodat hulle dade nie bekend gemaak kan word nie. En jy sien, dit is wat baie keer hierdie probleem is. Mense is bang vir die felheid, die helderheid van die lig. Daarom skram hulle weg van te veel hulle self blootstel aan die woord en die getuienis van die woord. Is beter om dit nie te hoor nie. Dis gemakliker om nie daarmee gekonfronteer te word nie. Om eerder aan te hou leef in die duisternis, want dit is makliker. Dit is makliker om te regverdig en te rasionaliseer. En die probleem wat die mense verder het, is dat dit baie dikwels so is,
dat dit mense is wat deur die samelewing bewonder word. Dat dikwels gesê word, maar joh, daardie is nou 'n fantastiese man of 'n vrou. Hulle doen so baie vir die mense, hulle het al soveel bereik, dat eintlik net die bewondering wat hulle kry, vir hulle versterk in hulle siening dat hulle op die regte pad is. Dat daar niks fout is met hulle manier van lewe nie. Die maatstaaf is nie wat vra die woord van my. Hoe vra die woord van my, hoe vra God van my om hom te verteenwoordig nie. Wat beteken dit as God my roep om hom te volg, my kruis op te neem en hom te volg? Wat beteken dit om nie meer my eie koninkryk te bou nie, maar syne? Daardie vrae kom nie by hulle op nie. Want die samelewing sê dan, dis 'n goeie mens, dis 'n selfgemaakte mens. Hulle doen baie goed vir hulle self. En hulle sal ook rasionaliseer en sê, maar hulle het nodig. Jy weet, in my beroep gee ek vir soveel mense werk. En as ek vir soveel mense werk wil gee, dan kan ek nie ABC nie. En sekuriteit is nou maar 'n groot issue vir my. Ek moet daar my gesonde verstand gebruik. Ek moet die regte beleggings maak en ek moet weet dat alles in plek is. Ek moet tog vir my kinders sorg. My kinders kan nie net hierdie wêreld ingaan sonder sekuriteit nie. En ek verstaan, jy weet, as dit is hoe mens groot geword het, ook dat jy in 'n wêreld ingestap het, wat jou pa weer alles vir jou voorsien het, en alles in jou skoot geval het, dan mag jy dalk ook voel, jy moet dit ook vir jou kinders doen. Daar is ook mense wat anders groot geword het. Ek ken byvoorbeeld iemand wie se pa glad nie die vermoë gehad het om hom eers universiteit toe te stuur nie. Maar wat 'n pad met God geloop het en vir sy kind geleer het, die Here sal voorsien. Vertrou hom net daarvoor. Ons weet nog nie hoe nie, maar dit sal kom. En die Here het voorsien. En vandat hy die dag uit die skool uit is, uit die ouerhuis uit is, het sy pa glad nie meer vir hom bygedra nie. Hy kon nie. Dit was nie moontlik nie. Hy het nie sy pa kwaadlik geneem nie, want hy het die posisie verstaan. Want sy pa het voluit vir God geleef. Maar God het voorsien. En hy het sy hele studieloopbaan deurgegaan sonder groot studieskuld wat agterna ook baie gou afbetaal kon word. Want God is die Vader wat voorsien. En so het weer dit met sy eie kinders, het hy vir hulle geleer. Ons is in God se hande, hy voorsien. En ook al 3 sy kinders is deur universiteit, deur hulle opleiding, sonder dat hy groot geld vir hulle hoef te gegee het. Maar God het voorsien. So dit gaan oor 'n ingesteldheid en 'n houding, maar baie keer is dit rondom hierdie goed vir mense baie moeilik om te glo dat God ook op so 'n manier kan voorsien. Nou daarmee wil ek glad nie sê dat mense wat wel vir hulle kinders voorsien en die vermoë het om dit te doen, dat dit verkeerd is nie. Nee, natuurlik nie. As die Here jou in jou lewe geseën het, maar jy is iemand wat vir hom leef, hom verteenwoordig en weet dat dit wat jy het primêr aan hom behoort, jy is 'n rentmeester daarvan, en jy die vermoë om vir jou kinders te gee wat hulle nodig het, daar's niks fout daarmee nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan oor die ingesteldheid. En vir wie leef ek regtig? Vir myself of vir die koning van die heelal? So ek dink jy almal sal hoor, hierdie sessie het weer 'n ander groep mense eintlik in gedagte, wat op 'n ander manier dalk moet gaan stil word en diep nadink oor, is ek regtig al vry daarvan om vir myself te leef? Verstaan ek al wat dit beteken om my kruis op te neem? En nie meer deur die ego gedryf te word om vir mense te wys hoe wonderlik ek is nie. En wat vra dit van my in my situasie om God te verteenwoordig? Baie dankie dat jy weer saam geluister het.